Leer om te rus. Psalm 23 verse 1 en 2 sê, 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, ek ly nie gebrek nie. In groen weivelde laat hy my rus, na water waar daar rusplek is, lei hy my. Werk is net die een kant van die skaal, die ander kant is rus. Albei is belangrik, anders balanseer die skaal nie. As ons behoorlik kan rus, kan ons vanuit ons krag werk, in ons kapasiteit, nie met 'n leë tank en 'n gevoel van angs nie. Maak dus tyd om te rus. Dink aan die volgende. 1. Kry 'n goeie nagrus. Goeie slaap herlaai jou batterye fisies en psigies, essensieel vir jou gesondheid, geestelike welsyn en die volgende dag se werk. Spreek slapeloosheid doelgerig aan. 2. Neem jou aftye. Staan op jou naweke en afdae. Neem jou vakansies. Jou lojaliteit teenoor jou werkgewer is 10-1 eensydig. Hoe meer jy gee, hoe meer sal bloot van jou verwag word. En 3. Fokus op ander dinge. As jy met volle aandag besig is met ander dinge wat jy geniet, herlaai jou batterye ook. Dis bewys. Kom ons bid saam. Hemelse Herder, lei my na waters waar rus is. Laat my neerlê in groen weivelde. My werk hou my nie in stand nie. U hou my in stand. U maak seker dat niks my ontbreek nie. Amen. Die Here seën jou.